Hallo, ek is Amorbi Tony en is weer tyd vir skoonma se dop. Hy was 'n besige kind, maar 'n baie honger kind. Boerekos kan maak ek lekker dit. Ek gaan my bes vandag probeer om te kyk of ek kan wen. Soos gewoonlik daag ons die manne uit om te besluit wie se bord kos die beste smaak. Sy ma se of sy vrou se. En dit alles terwyl hy geblinddoek is. Maak groot oop. Okay. Maak groot oop, Willem. Hoender gereg. Dinge gaan behoorlik warm raak in hierdie kombuis. So, moenie die volgende episode van Skoonma se Tong misloop nie. Spaghetti bolognese, 2 minute noodles.